Liewe vriende, 'n baie baie hartlike goeiemôre aan elkeen van julle. Dit is regtig vir my 'n voorreg om op hierdie eerste Sondag in 2021 waarvoor ek die verantwoordelikheid neem om vir jou môre te sê. Ons het al so 'n bietjie met mekaar gesels gedurende die oggendgeleenthede. Maar dis lekker om op 'n Sondagoggend in die Here se teenwoordigheid saam te wees. Ek wil begin weer vir jou te sê hoekom ek vanoggend hier sit. Ek het die behoefte om hierdie erediens op te neem in die kerk. Dit is so dat die vlak 3 inperkings wat afgekondig het en maak dat ons nie kan by mekaar kom, verkieslik nie eredienste kan hou nie, eerder dit op 'n elektroniese manier bring. Dit is so dat dit vir ons weer 'n groot stuk frustrasie bring. Ook 'n stuk onvergenoegdheid. Daar is genoeg mense wat op sosiale media die vraag vra, waarom mag ons by 'n restaurant gaan eet? Waarom mag ons in 'n vliegtuig reis, maar ons mag nie in die kerk by mekaar kom? Ek weet nie. En om eerlik te sê, ek wil nie eens probeer om dit te beredeneer nie. Want 'n klomp van die dinge verstaan ek self nie. Maar daarom het ek die behoefte om vanoggend saam met jou hier in die kerk te wees. 'N prentjie wat ek ken vir 15 plus jaar hier in die gemeente. 'N prentjie waarvan baie van julle mee groot geword het. Die kanselkleed hier agter my, die Epifanie kanselkleed wat ons herinner aan Jesus se geboorte vir ons in die begin van sy aardse bediening wat uiteindelik oorgaan dan ook in die lydenstyd en opbou na Paasnaweek. Ek wil vanoggend hier wees omdat ek 'n behoefte het om regtig in jou gedagtes, in jou sien van die kansel en van die kerk om daarin alreeds net te beleef dat die Here by ons is. Maar vriende, ek het tog ook 'n behoefte om nie vanoggend op die kansel te staan nie. Nou die rede daarvoor is nie omdat ek nie kan staan. Hoewel die COVID virus nog op 'n manier in my lyf is en almal wat positief was, almal wat siek was, sê dit, op 'n manier voel jy bewus van hom in jou lyf. Sommer net in 'n pyn hier of in 'n bietjie van 'n gevoel. Dis nie waarom ek vanoggend nie op die kans gestaan. Die afgelope tyd, en ek weet eerlik nie hoe lank die tyd is, maar die afgelope tyd dink ek baie na oor klomp dinge. Die van julle wat my ken, sou heel waarskynlik baie van dit opgetel het in my oordenkings wat ek met julle gedeel het. Hierdie tyd van inperking was nie net negatief. 2020 was nie maar net 'n vermorste jaar. Dit was regtig vir my 'n jaar waarin ek ook as gevolg van ons omstandighede, as gevolg van die dinge wat met ons as gesin, met ons as familie gebeur het, 'n tyd was waarin ek tog regtig beleef het dat ek met die Here besig was. Want verseker was hy met my besig. En as ek vanoggend hier voor die kansel is en nie op die kansel, dan wil ek eintlik op 'n manier daarmee ook simbolies vir jou sê, in my nadenke oor God het ek net baie bewus geword van die ongelooflike verantwoordelikheid waarmee ons oor God moet praat. Ek het gekyk tussen ons kanselkleed. Ons het nie 'n kanselkleed
soos die een waarmee ek in Oudtshoorn groot geword het, wat sê, so sê die Here. Ek wil vanoggend op 'n manier hier voor die kansel sit, om eintlik maar net daarmee te sê, hoe meer ek oor God nadink, hoe meer ek met sy woord besig is, hoe minder wil ek sê, so sê die Here. Hoe meer ons lewens omvergegooi word deur onder andere die COVID-pandemie, deur die droogte, deur die verbod op wynverkope, deur dit wat met ons gebeur, hoe meer hierdie dinge gebeur, hoe meer raak ek versigtig om oor God te praat. Versigtig om nie, ja, om nie my vinnige antwoorde met mense te deel, maar om eerder regtig in 'n stuk verwondering, miskien ook selfs 'n stukkie huiwerige vertwyfeling oor God te praat. En daarom hoop ek dat jy ook iets daarvan vanoggend saam met my sal belewe. Die God wat ek en jy aanbid, die God in wie se naam en in wie se teenwoordigheid ek en jy vanoggend stil word, is net groter as enige iets wat ek en jy oor hom kan sê. Hy is ook groter as hoe hy homself aan my en jou bekendstel, selfs in sy woord. En daarom wil ek in 'n stuk nederigheid eintlik vanoggend hier sit. En nie, ek kan nie op die kansel staan en sê, so sê die Here nie. Vriende, ek het die laaste tyd van een ding bewus geword, en dit is, ons is nie seker wie God is. Ons sal nooit met sekerheid oor God kan praat en oor dit wat hy doen en oor waarom hy dinge doen en waarom hy sekere dinge toelaat en ander dinge nie toelaat. Al waarvan ek seker is en waarvan ek die laaste tyd regtig toenemend maar net weer en weer en weer seker geword het, is dat God vir my en vir jou lief is. En omdat hy vir ons lief is, sorg hy vir ons. Maar hoe daardie sorg werk, hoe ons selfs dit moet verstaan, hoe ons selfs daaroor moet praat, daaroor wil ek met versigtigheid praat. Want ons verstaan nie God. Dan verstaan jy God. Ek hoor soms in van die gewilde predikers, die woorde, die indrukke, die beelde wat gebruik word, dat hulle God verstaan. Ek verstaan God. Ek is op reis met hierdie onverstaanbare God. En mag ek dit ook miskien sommer hier aan die begin met jou deel? Ja, ek beweeg dit. Oorweeg dit om 'n boek te skryf oor my reis met hierdie onverklaarbare God. Hierdie God waarvan ek net seker is dat hy vir my lief is en dat hy vir my sorg. Dalk is die uitdaging juis nie dat ek en jy hom moet verstaan nie. Nie dat ek en jy hom moet verklaar nie. Definitief nie dat ons sy woordvoerder in hierdie wêreld moet wees om hom kastig te probeer beskerm of te probeer verwoord of verantwoord. Dalk moet ek en jy net vashou aan hierdie God. En mag ek en jy vanoggend net ietsie beleef van hierdie God wat ons vashou, wat by ons is, wat aan ons toe uitreik.
Met dit gesê, kom ons word 'n paar oomblikke stil. Ons Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie vir die voorreg om vanoggend so saam te wees. Ja, Here, ons het gehoop, gewens, dalk selfs gebid dat ons teen hierdie tyd al kan terugkeer na dit wat ons ken as normaal. Dat ons hier in die kerkgebou kan wees, dat ons kan sing, dat ons U mag loof en prys, dat ons alles kan doen soos wat ons dit ken, en soos wat dit vir ons lekker is. En nou, Here, het ons omstandighede weer verander. Nou het ons net begin gewoond raak aan 'n klompie mense saam wees, al is dit dan ook soos Kersdag buite. En nou weet ons, ons moet ons optrede verander, omdat dit is wat nou van ons verwag word. Dankie, Here, dat U stem nie stil raak nie, al dwing die omstandighede ons om op nuwe maniere U te aanbid. Dankie dat U vanoggend by ons is. En dankie, Here, of dit oggend of aand is, dat ons tog by hierdie boodskap op een of ander manier kan inskakel. Vader, my gebed is dat U vanoggend vir ons sal ontmoet. Ja, dat ons nie maar net bewus sal wees van U teenwoordigheid, maar Here, dat ons regtig bewus sal wees van U influistering deur die Heilige Gees in ons lewens. Ek wil glo, Here, dat U vir ons elkeen vanoggend 'n boodskap het. En ek kan maar net bid dat U my sal gebruik as 'n instrument om U boodskap in ons harte te kom skryf. Vriende, ek het toch gedink om af te wyk van ons normale erediens, selfs ons normale virtuele erediens, deur nie nou een lied te speel. Ek het die afgelope tyd regtig bewus geword van die realiteit, die absolute werklikheid, dat hierdie tweede vlaag van COVID-19 een baie, baie groter impak op meeste van ons lewens het, as wat ons dalk beleef het met die eerste vlaag. Ek weet nie van jou nie, ons as gesin het op 'n manier eintlik niks anders begin doen. Ons het van die begin van die eerste vlaag af ons bewegings beperk. Ons het ons winkel toe gaan beperk. Ons het meer goed op een slag gekoop, beter beplan. Ja, ek het meer met 'n lysie geloop, omdat ek maar meestal die een was wat die aankope gedoen het. So met die kom van die tweede vlaag het dit eintlik min veranderinge weer by ons teweeggebring. En ten spyte daarvan het hierdie tweede vlaag net 'n groter impak gehad. Boonbehalwe die feit dat ek self COVID opgedoen het, ken ek net eenvoudig baie meer mense wat ook siek geword het. Ek kom agter dat mense nie daaroor praat. Ek self kon nie daaroor stil bly nie. Maar ek kom agter dat baie mense verkies om stil te bly. En wanneer ek met hulle gesels daaroor, dan kom ek agter dat mense sê, ons wil nie daaroor praat nie, want mense neem ons amper kwalik. Mense wat voel ons amper, ons was onverantwoordelik. Mense wil heel eers weet waar en hoe het ons dit opgedoen. Nou kan ek eerlik sê, dit was nie heeltemal my belewenis. Ek het regtig deernis met mense beleef. En ja, ek het mense gekry wat vir my vra of ek weet waar ek dit opgedoen het. Maar dit was nie op 'n negatiewe manier. Dank juist omdat mense geweet het, ons het probeer om veilig te wees. Ek wil vanoggend
dat ons regtig in 'n paar oomblikke net stil word. Ek weet jy ken ook iemand wat of op die oomblik siek is of daarom op die herstelpad is of wat dalk die stryd verloor het. En vriende, dit is ook in werklikheid. Ons het gewoon meer sterftes op die oomblik in ons gemeenskap, onder ons mense, onder die familie van ons lidmaat, as nog ooit tevore. En dis nie net ou mense, dis nie net jong mense. Dit is weliswaar nie net COVID-mense, ook ander. Maar as ons vanoggend by mekaar is, weet ek dat daar 'n klomp mense is, wat se lewens geraak word deur siekte en deur dood. Daarom gaan ons nie 'n lied sing, maar ons gaan 'n paar oomblikke stil word. En dit gaan 'n bietjie vreemd wees op die opname, maar ek gaan vir jou vra om regtig net saam met my stil te word. Om sommer nou te bid vir daardie familielid, of daardie vriend, of daardie kollega, of daardie buurman of buurvrou, of daardie vriend van 'n vriend, wat jy ken, wat jy van weet. Kom ons raak 'n paar oomblikke stil, en ons dra aan die Here. Kom ons word stil. Ons hemelse Vader, dankie Here dat ons nou in 'n paar oomblikke by U kon stil word. In 'n paar oomblikke Here kon bid vir elkeen wat op hierdie oomblik in een of ander stryd gewikkel is met siekte. Ja Here, of dit COVID-19 is, en of dit een van ons ander siektes is. Die fokus is nou so op COVID-19, dat ons vergeet van kanker en 'n klomp ander dinge. Here, wil ons regtig kom stil word en hulle aan U opdra wat siek is. Ja Here, ons wil dink aan hulle in hospitale, wat regtig in hierdie tyd asem nood beleef, wat regtig veg om die lewe. Maar ons wil ook bid, Here, vir families wat geliefdes tuis versorg. Ons wil bid, Here, vir families wat in hierdie dae deur die hartseer van die dood gekonfronteer is. Ons harte, Heer, gaan uitdaag. En ons bid dat U in U groot genade vir hulle sal vashou. Dat hulle U teenwoordigheid sal beleef en dat hulle sal weet, U is by hulle.
Here, dat ons hulle by die voete kan kom lees. Amen. Vriende, ek het gewonder oor vanoggend se diens. Dit is die 17de Januarie. My kollega het die nuwe jaar ingepreek en ingewy. Ek self was veronderstel om 'n bietjie op verlof te wees. Dit was uiteindelik siekverlof. Ons was veronderstel om 'n bietjie weg te gaan en ons het net hier gebly. So jy sal verstaan dat ek gewonder het, wat presies kan ons vanoggend vir mekaar sê? Waar moet ek my gedagtes beginne verwoord en hoe en oor wat kan ek uiteindelik met jou praat, ook vanuit die woord van God? Want het is so dat ons traditioneel hierdie tyd van die jaar een bietjie praat oor 2021 en ons verwagtinge en ja, partymal ons voornemens, hoewel die 17 Januarie gewoonlik al 'n datum is waarmee baie van mense se voornemens tot niks gekom het. Ek wil nie met jou praat oor voornemens nie. Ek wil trouwens amper nie met jou praat oor 2021. Want as die stukkie negativiteit in my opkom, dan wil ek sê dat vir baie mense 2021 'n groter nagmerrie as 2020 is. Ek kan het seker op 'n manier maar van myself sê, want dit was hier rondom die 29ste Desember wat ek begin agterkom het, daar's fout. En die 2de Januarie, toe ander mense dalk nog so 'n bietjie die nuwe jaar vier, ek in die dokterspreekkamer begin om te hoor dat ek so vinnig en spoedig as moontlik COVID-medisyne moet begin gebruik en myself moet stilhou en moet praat as ek enigszins benoud is. So oor 2021 wil mense amper nie praat nie. Terecht het mense hier aan die einde van 2020 een bietjie geterg en gesê, ja, ons wil nie hoor van 2021 nie, as dit een fliek is, wil ek eers die voorbrengs sien. Maar 2021 is hier. En dit is een werklikheid. En ek en jy gaan met daar die werklikheid moet deel. Ons eerste skokke het gekom hierdie week, met die aankondiging dat die skole heel waarskynlik nie meer die 27ste Januarie gaan open nie, maar vir die kinders is die 15de Februarie. Dit bygesê, as dinge nie bly soos dit is, en die druk op die hospitale dieselfde is. Hoe nou? Wel vriende, die waarheid is ons, dat ek vanoggend baie maklik en baie eenvoudig een stukkie goedkoop teologie met jou sou kon deel. Die maklikste vir 'n dominee of 'n prediker om in hierdie tyd te sê, is doodgewoon Matteus 6. En ek het vir jou saamgebring, want ek wil dit vir jou lees. Matteus 6 vers 25 wat sê, Jesus self wat sê, daarom sê ek vir julle, moet julle bekommer oor die lewe, oor wat jy moet eet of drink, of oor jylle lichame, oor wat jylle moet aantrek. Is die lewe nie belangriker as kos in die lichaam, as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie en skure by mekaar nie. Jylle hemelse Vader sorg vir hulle. Is jylle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van jylle kan deur om bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? So ja, daar het jy een boodskap vir 17 Januarie 2021. Moet jou nie bekommer nie. Ontspan. Wees rustig. Hou vakansie. Nie by die see nie, want jy mag jy op die strand kom nie. Maar ontspan. Is dit die waarheid? Vriende, nou bring ek jou by die punt waar ek mee begin het vanoggend. Ek vir jou gesê, dat ek regtig nogal oor die laaste klomp maande
baie oor God gedink het, oor die Bybel gedink het, en vooral oor die verantwoordelikheid waarmee ek met jou oor die Bybel moet praat. Wat uiteindelik is dit nie vir my so eenvoudig as om maar net vir jou te sê, ontspan. Daar is een deel van my wat weet, ek en jy kan nie ons lewe met die enkele uur verleng. So daar is een deel van my wat regtig vir jou wil sê, dit wat hier staan, is ook nie maar net iemand wat iets gehoor het, of gedink het hy iets van Jesus gehoor het. Hierdie is Jesus' woord, dus is opgeteken in sy woord. En hy bedoel dit vanochtend, as hy vir my en vir jou sê, moet julle nie bekommer. So daar sit een stuk waarheid, een lewensles, een stuk goddelike woord in hierdie boodskap. Maar ek en jy moet uiteindelik vanochtend kies wat ons met hierdie woord wil doen. Jy sien, in my nadenke oor God en oor die Bybel, is dit maar net weer vir my opvallend, hoe dat die Bybel ons soms oonskynlik weerspreek. Want as die Bybel in Matteus 6 sê, moet jou nie bekommer nie, en ek en jy wil daaruit die afleiding maak, wel, dan beteken dit, ons kan maar net ontspan, dit beteken vir ons studente, hou nog heerlik vakansie, dit beteken vir mense in hulle werk, ga net rustig aan, die Heere sal vir alles voorsien. Dan maak die Bybel net die sin, as dit in Prediker 11 sê, saai jou saad in die morgen, gaan in die laatmiddag daarmee voort. Jy weet nie wat van die twee sal in ons leven nie, en of al twee ewig goed sal wees nie. Die selfde Bybel, weliswaar een paar honderd jare uit mekaar opgeteken, maar een Bybel wat sê, oi, jy moet werk, jy moet met verwachting iets doen, daarom is die beeld van saad saai vir my so kostbare beeld. Ek en jy moet iets doen, maar ons moet dit doen met die verwachting, met die uitsien dat dit resultate gaan lewer. As ek dit wil omsit in een preek, sal my preek doodgewoon sê, moet nie net doen wat jy kan doen nie, doen met verwachting alles in jou vermoë. Verwacht een goeie uitkomst. Verwacht dat die Heere jou effer, jou moeite gaan sien. Staan dit teenoor Matteus 6. Ek persoonlik dink nie so nie, mits ek en jy op 'n teologies verantwoordelike manier daaroor dink. 'n Prediker 11 sê eintlik ook, saai jou saad in die oggend, in die middag, in die laatmiddag. Jy weet nie wat die uitkoms gaan wees, maar dit beteken nie doen niks nie. Dit beteken nie, lê maar terug en ontspan nie, nee. Dit beteken, sit alles in. Want jy weet nie, hoe God sal voorsien. Jy weet nie, hoe God dit uiteindelik gaan laat uitspeel, want is nie in my en jou hande die uitkomst. Daarom saai ons ons saad. Daarom beplan ons vanmorgen. Daarom het jy heel waarschijnlijk al een kalender ontvang, of gaan jy binnenkort een kalender ontvang, want hulle is beskikbaar vir die blokleiers by die kerkkantoor. Daarom het Nico donderdagochtend gesê, ons het beplan vir die katechese. Hy het weliswaar van einde februari gepraat, dit was net een oomblik, een foutie, ons het vir einde januari beplan vir die opening van die katechese. En nou gaan dit nie gebeur, maar ons het daarvoor beplan.
En die oomblik wat dit kan gebeur, gaan dit gebeur. Ons sal daarvoor sorg. Maar dit is in God se hande. Vriende, my en jou lewe is in God se hande. En as ek en jy ooit daaroor gedink het, gewonder het, of dit ooit belangrik was in ons lewens, dat ons moet weet, ons lewens is in God se hande, dan sê ek dit vir jou onomwonde, dan moet ons dit weet in 2021. Ek het COVID-19 opgedoen. Ek was nooit benoud. Nooit. Ek het 'n koors gehad wat gevaarlik was. Ek het 'n lyfseer gehad wat ek nie vir iemand anders kan beskryf. Ek het 'n moegheid op my gehad en dit hoor ek by baie mense. Nie by almal nie. Ek het 'n moegheid op my gehad onbeskryflik. En vanoggend kan ek hier sit en ek kan die Here dank dat ek lewe. Vriende, nie almal lewe nie. Ek kon nie help om, ja, om geskok te wees toe ek die tyding kry van Johan Dietlef se afsterwing. Van julle sal nou nie eens weet wie is Johan en Marita Dietlefs nie. Ek het hulle goed geken, want hulle het goed ingeskakel by ons gemeente, maar ek het spesifiek die aand by die snytete, toe ek die slagding wat ek self op die veiling gekoop het, gaan afhaal het, vir Johan daar gekry en hy het nog die kierie in die hand gehad, die kruk in die hand gehad, wat hy het in November die vervangings gehad. En ek het aangebied om die slagting wat hy gekoop het, tot by sy bakkie te dra. Kersoggend, met die inrydiens, het Johan hulle nog so amper voor my kom stille. Hulle was van die, mag ek het maar sê, van die slimmers wat gesien het, dat ons dit juist so gestel het, dat die son reg van agter kan skyn en die voertuie daarom 'n bietjie koeler gaan wees. Johan het sleg begin word op 'n Saterdagoggend. En op 'n Saterdagaand is hy oorlede. Ons verstaan nie vir God nie. En as jy iemand teekom wat sê dat hy God verstaan, moet jy weet, hy vertel het weer. Ons verstaan nie vir God nie. En ons verstaan die werke van God. So hier en daar verstaan ons iets. So hier en daar is ons in verwondering oor God. Ek was in my lewe al dikwels in verwondering oor God. Die geboortes van my kinders, daardie volmaakte liggaampies, ek was in verwondering. Ek wil nie te veel voorbeelde opnoem nie. Dit is net te veel. Maar daar is 'n groot verskil om in verwondering oor God te wees en om God te verstaan. In my verwondering verstaan ek nie God. Maak God nie sin. En hy maak nie sin nie, omdat hy net soveel groter is as ek en jy. Ek bedoel, hoe kan dit sin maak dat hy sy seun gee vir my en jou, vir sondaars? Dit maak nie sin nie. In 2021 gaan ek en jy moet onthou dat hierdie God wat nie sin maak vir ons sorg.
Ons gaan ons saad saai. Ons gaan ons werk doen. Ons gaan druiwe oes. In 'n tyd wat druiwe en wyn nie verkoop kan word nie, gaan ons druiwe oes. En ek wil so vir die versoening om te sê, ek vermoed dit gaan 'n baie goeie oes wees. Die tekens is daar. Ons gaan dit doen. Want hierdie God wat ons nie verstaan, gaan vir ons sorg. En ons moet dit onthou. En die hierdie God wat ons nie verstaan, is 'n God wat vir ons gaan dra. Deur 'n tyd wat ek en jy nie weet wat vir ons wag. Ek het die afgelope week, of dalk die afgelope 2 weke iewers, het ek myself betrap, dat ek vir myself moes sê, self, jy, Anton, jy het COVID-19 onderskat. Kom ek verduidelik. Toe COVID-19 begin en ons hoor wat hulle in die media vir ons daaroor sê, was my reaksie werklik in ons land. Het hierdie dinge potensiaal om gemeenskappe uit te wis. Ek het vir myself gesê, in sekere hoë digtheid gebiede, as een mens moet siek raak, gaan duisende mense siek raak. As een sterf, gaan klomp mense sterf. En toe kom hier 'n snaakse ding. Hier by ons was met die eerste vlag een klompie mense siek. Daar was weliswaar een paar sterftes. Julle onthou die bietjie chaos rondom die getalle, want dan het ons en dan het ons nie, en dan het ons en dan het ons nie. Maar dit was eintlik van akademies min belang. Dit was amper onnoembaar. Toe die tweede vlaag kom, was my gedagtes nie gereed vir wat nou gebeur. Die feit dat ek amper nie aan 'n huishouding kan dink wat nie geraak word. Deur of siekte of versterkte. Ek het dit onderskat. En as jy dan vir my vra, wat verwag ek van 2021, dan wil ek vir jou met groot huiwering sê, ek weet. Nou is ek so versigtig om enigiets te sê. Nou is ek so versigtig om 'n uitspraak te waag. Wat ek weet. Maar wat weet ek? Ek weet dit wat hier staan. Kyk na die wilde voëls. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Dis die eenvoud van die evangelie. Julle hemelse Vader, ons hemelse Vader, sorg vir ons. En dan wonder ek, wat is my en jou ingesteldheid? Nie op 2021, maar op God. Ek het in die Bybel gaan kyk en daar is so baie verhale oor dit, dat ek letterlik die eerste een gekies. Van die eerste, daar in Exodus 16. Ek het sommer gaan kyk na die volk Israels getrek uit Egipte. En oor Egipte hoef ek jou niks vanoggend te sê nie. Dit was vir hulle moeilik, dit was 'n tyd van hel. Hulle was slawe. Hulle kindertjies, hulle pasgebore seentjies is van hulle weggevat en verboor. Hulle is geslaan, hulle het dwangarbeid verrig. Ons hoef niks oor die tyd van Egipte te sê nie, dit was haglik. Nou, red God sy volk. En dan wil ek net
net vir jou lees wat daar in Exodus 16 gebeur, sommer een van die gebeurtenisse. Nadat hulle het, is nou die volk, hierin verlaat het, en die hele volk Israel in die Sinaiwoestyn aangekom, wat tussen hulle en Sinaï lê. Dit was op die 15e van die tweede maand nadat hulle uit Egipte getrek het. Hoor nou mooi, in die woestyn het die hele volk hulle teen Moses en Aaron begin verset en gesê, as ons maar liever in Egipte omgekom het deur die hand van die Here, terwyl ons nog by die vleispotte kon sit en oorgenoeg kos kon hê om te eet. Nou moet julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestyn om die hele volk van honger te laat omkom. As ons maar. Vriende, ek en jy kan vanoggend kies hoe ons wil dink oor die lewe en oor die toekoms. En kan ek maar vir jou sê, ek kom agter dat 'n klomp mense in die volk se skoene is om te murmureer, om te kla. Daar's 'n stukkie in ons wat wil uitgil, uitskreeu, genoeg is genoeg, ons kan nie meer. We've had it. Dit moet nou end kry. Dis nou nie meer staan. En as jy op sosiale media, ek begin agterkom dat ek amper sosiale media wil vermy, maar as jy op sosiale media en selfs in die gewone media lees en luister, dan kom jy agter dat mense begin 'n fokus soek vir hulle aggressie. Hulle soek 'n plek om te sê genoeg is genoeg. En dit word geprojekteer teen die regering en dit, ja, sekere van die reëls maak nie noodwendig altyd lekker sin nie, maar mense het net genoeg gehad. Ek wonder of ons eerlik is, dat ons slag selfs vir God wil sê, ons het genoeg gehad. Ons verlang terug. Ons wil nie hier wees. Ons wil nie hierdie moet so gaan. En dan daarom wil ons God probeer verstaan, en nou verstaan ons hom. En nou wil ons God probeer verklaar en ons kan nie. En nou wil ons 'n tydraamwerk probeer koppel aan dit wat besig is om te gebeur en ons kan nie. Want jy sien in my nadenke dat ek besef dat God eintlik al in 2018 op 'n manier met my besig was in die verhaal van Josef. Onthou jy daai pinkster? Onthou jy die droogte? Hoeveel keer het Josef gedink, dit kan nie slegter nie? En dan het dit. En moet nie vanoggend sê, Anton sê, dit gaan nog slegter gaan. Ek weet nie. Ek weet werkelijk nie. Maar moet ook die God probeer verklaar. En sê dat God toch definitief dit is slechter kan ontgaan. Vind hierdie onverstaanbare God. Doen wat hy wil. En dit bring my by die laaste gedeelte wat ek net met jou wil deel. En ek onthou dat ek iewers verlede jaar oor dit gepreek het. In Handelinge 27 word vir ons die verhaal vertel van Paulus en die skip wat gesink het, wat in die storm beland het. Daar in Handelinge 27 lees ons, en ek lees vir ons net so kort stukkie ter wille van die tyd, nadat hulle dus in die matroose 'n lang tyd nie geëet het, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, manne, julle moes na my geluister het en nie van Kreta weggevaar het nie. Dan sou ons hierdie ramp ons klare vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle om moed. Niemand van julle sal sy lewe verloor. Net die skip sal vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wat ek dien. En die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus.
Jy moet nog voor die keizer verskyn, en terwille van jou spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Terwille van jou spaar God almal se lewe. Vriende, hierdie onverstaanbare God doen dinge op sy onverstaanbare manier. Mense sterf, mense raak gesond. Rampe kom, rampe gaan. Dit reën in dele van ons land, meer as wat nodig is. My skoot was nou die dag toe onder water. Die Gariepdam loop vir die eerste keer, en ek kan hom nie onthou hoeveel jaar, loop my oor. En daar is dele van ons land, wat vanoggend nog nie 'n druppel reën gekry het. Hoe moet ons hierdie God verstaan? Hoe moet ons oor hierdie God praat en oor hierdie God dink? Kan ek maar weer vir jou sê, op 'n manier, hoe moet ek op hierdie kansel klim en sê, so sê die Here? As ons hom nie verstaan of hom kan verklaar, en ten spyte daarvan sorg hy vir ons. Ten spyte daarvan het hy my en jou so lief gehad dat hy sy seun vir ons aan die kruis laat sterf. Dis nie dat hy die lied uitroep, hoe groot is hy? Hoe groot is hy? Vriende, ons moet kies. Ons kan ons verset in die God. En ons gaan die verset verloor. Ons kan hierdie God probeer verklaar. Dat klink ons dan soos Job se vriende, wat klaaglik misluk in hulle beste poging. Ons kan die volk Israel wees, wat ons verset, wat hierdie God tot verantwoording wil roep. Wat ek van hierdie God verstaan, of moet ek dan eerder die woord beleef gebruik? Wat ek van hierdie God beleef, dat hy vir my en vir jou sorg. Uit sy liefde en uit sy genade sorg hy elke dag vir ons. Ons kan maar kyk na die voëls, ons kan maar kyk na die veldblomme. Het jy al gedink, hoekom sal God 'n veldblom en ons na Makoland is ons vol daarvan. Hoekom sal God 'n veldblom so mooi maak? Hy weet, as die ooste wind opkom en 'n paar dae daaroor waai, is dit weg. Daar's niks oor nie. Hoekom van die begin af die moeite doen? Hy is God. En vir daardie paar weke laat blom hy daardie veldblom tot sy eer en tot sy heerlikheid. Vriende, in 'n jaar waaroor ons niks kan sê, dat niks wil sê, weet ek net een ding. En dit is dat ek en jy 'n almagtige God aanbid.
wat doen wat hy doen, sonder om vir my en vir jou toestemming te vra, sonder om hom aan my en jou te verduidelik. Hy doen dit, want hy is God. En alhoewel ek nog in die komende jaar sal met die baie met jou gaan praat oor God, jou gaan bemoedig vanuit sy woord, jou terechtwys vanuit sy woord, wil ek hier, jy moet saam met my vasthou aan 'n onverklaarbare God, wat vir my en vir jou oneindig lief het. Amen. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord. Baie dankie, Here, dat u ons God is. Onverklaarbaar. Onverstaanbaar, almagtig. Dankie, Here, dat U ons lief het, en dat U liefde nie gekoppel is aan ons verstaan of ons bely van U. Dankie, Here, dat ons hand in U hand mag plaas vir 2021. Ja, dalk huiverig, dalk onseker, maar in die vertroue dat U sal sorg. Here, ek wil vanoggend kom bid vir almal wat siek is. Hulle in die hospitale, hulle by hulle huise. Ons wil regtig vir hulle elkeen aan U kom dra. Ons wil bid, Here, vir 'n hele klomp mense wat in die afgelope tyd geliefdes aan die dood afgestaan. U ken hulle, Here. U weet van hulle. Ons kan maar net bid vir U troos en U vertroosting vir hulle. Ons wil bid, Here, vir ons land. Ons wil bid vir ons dokters en ons mediese personeel. Hulle, Here, wat daagliks moet sien hoe dat mense die stryd om die lewe verloor. Geef vir hulle krag, Here. Staan hulle by. Hou hulle vas. Dankie, Here, dat U ons lief het. En dat ons hierdie dag en hierdie week en hierdie jaar in U naam kan tegemoet gaan. Amen. Vriende, ek gaan die klompie afkondigings nou laat loop. En ons wil vir almal wat in die komende week gaan verjaar, baie hartelijk geluk sê, julle sal die name daar sien, ook enige huweliksherdenkings, ag, daar is so baie ander dinge, babietjies wat gebore word, ons sê sommer daarmee ook baie geluk. Dan gaan ons ook, sal ek ook die name opsit van hulle wat siek is, en dan sal julle sien dat daar een betrekkelijke langlys van mense is, families is, wat in hierdie tyd geliefd is aan die dood afgestaan, sonder in die laaste ween. Kom ons bid regtig tot die Here ook vir hulle, dat hy in sy genade ook vir hulle sal vertroos. Ek gaan nie afsluit met die lied nie. Ek gaan net vir ons na die afkondigings geroep het, dat die seëning spreek.
Vriende, ontvang die seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees.